As die eensaam hier aan my deur kom klop. In die 27e aflevering van Pieter en Al Gesels wys ek in meer detail TripTrek se toerplanne vir 2021. Ek speel nuwe toonsettings uit my pen en deel sommer 'n paar ander verrassings. Kom kuier saam Vrydag om 12 oor allerlei mooi dinge.